Goeiedag, ek wil vandag iets kosbaars met jou deel. In Josua 23 sê Josua vir die volk iets wat regtig kosbaar is. Hy sê vir hulle, dink daaraan dat die Here elke belofte wat hy teenoor julle gemaak het, in vervulling laat kom het. Is dit nie wonderlik om te kan terugkyk, te kan sien dat God so getrou is nie? Die Israeliete het die land in besit geneem en hierdie beloftes het gegaan oor die beloofde land wat die Here vir hulle in besit wou gee. Nou, as ons na ons lewens terugkyk, dan is daar ook soveel beloftes wat die Here vir ons gegee het, soveel dinge wat hy vir ons gegee het, wat ons net glad nie verdien het nie, wat ons net glad ook nie verwag het baie keer nie. Kom ons draai terug na hom toe en sê vir hom dankie vir die groot hoeveelheid beloftes wat hy aan ons gegee het, en ons loof sy naam daaroor, want hy is groot. Ja, daar is wel goed wat nie uitgewerk het nie. Maar dan moet ons baie seker maak, was dit goed wat ons graag wou hê, of was dit waarlik beloftes van die Here? En daarom moet ons teruggaan na die Here toe en met hom in gesprek tree daaroor. En vir hom vra, maar Here, waar trek U die lyn? En ons kan met dit wat ons graag wil hê, na die Here toe gaan en hom smeek om sy genade daar, om sy goedheid, want hy is 'n God van genade wat vir ons omgee, wat ons raak sien en wat waarlik vir ons wil gee uit sy hart uit. Daar is redes waarom hy partykeer nie gee nie, omdat ons nie volwasse genoeg is, of omdat dit net nie in sy plan is nie. Of dat hy partykeer net sy hande ooplos en ons deur goed laat gaan wat ons nie hierdie kant van die graf gaan verstaan nie. Kom ons kom na die Here toe met 'n verwagting en ons kom na hom toe met dankbaarheid en leef in gehoorsaamheid voor hom.